Goeiedag. Vandag praat ons oor selfoonsekuriteit. Hoekom is dit so belangrik dat ons praat oor selfoonsekuriteit? Ons almal weet wat kan selfone vir ons doen en wat beteken selfone vir ons. Nou in dieselfde trant vir hoeveel dit beteken vir ons. Weet julle wat so ongelooflike skade kan dit veroorsaak? As jou selfoon in die verkeerde hande kom. Ek gaan 'n paar voorbeelde gee. Nou, ek het 5000 kontakte op my foon. As iemand wat my nie goedgesind is nie, kom ons noem dit nou sommer 'n destabiliseerder. As 'n destabiliseerder my selfoon in die hande moet kry, het hy toegang tot 5000 mense se kontakte. Telefoonnommers, naam, waar hulle bly. Jy het verskillende WhatsApp groepies. Elke WhatsApp groepie het 'n spesifieke doel. Of dit nou 'n jaggroepie is, of dit 'n buurtwag groepie is, of dit 'n sekuriteitsgroepie is, of dit 'n nasionale groepie is waarin jy ingeskakel is om te help met veiligheid en sekuriteit, want ek is baie by dit. Is dit 'n groot probleem? As iemand die verkeerde ou jou selfoon in die hande kry. Kom ons praat vinnig oor identiteitsdiefstal. Identiteitsdiefstal nê, sal vir jou ongelooflike baie skade aanrig. Want die banke en die instellings wat vir jou sekuriteit gee, finansiële sekuriteit of jou lening vir jou gee of by wie jy rekening het, maak staat daarop dat jy die inligting wat jy aan hulle voorsien het privaat sal hou. Betekende dat jou paswoorde en daai goedjies privaat sal hou. Hulle kan geensins verantwoordelik gehou word as jy môre by jou bankrekening kom en jy kom agter ons R30,000 uit jou rekening uit. Niemand gaan jou jy kan niemand verantwoordelik hou nie, slegs jouself. Daarom glo ek dat jy jou passwords op jou verskillende websites elke nou en dan moet verander. Op jou selfoon self help dit nie jy daai ding wat jy die kode mee maak en so maak en so maak en so maak. Ek het eendag van my vriende gevra, toe sê hulle vir my, kyk hierdie, so gee gou vir my selfoon. As jy jou selfoon so in die lug skyn, nê, dan maak jou vinger vetmerke. En as hulle die patroon kan agterkom wat jy gebruik, kan hulle binne jou selfoon inkom. So eenvoudig is dit. So indien jou selfoon verloor en die skelm kry jou selfoon en hy laai hom en nou sit jy hier met 'n selfoon wat volgelaai is, is dit net 'n klein bietjie vernufgheid om die kode te ontsyfer sodat hy in dit kan kom. Nou identiteitsdiefstal, mense, is 'n verskriklike ding. Hulle het al flieks daaroor gemaak. Volgende is finansiële verlies. Ons het net daaroor gepraat. Hulle toegang tot jou bank as hulle jou paswoord kan kry. Jou privaatheid is totaal al geskend. Hulle toegang tot jou foto's van jou kinders, hulle toegang tot foto's van besigheidsgeleenthede, konsepte wat jy aan werk. Dis 'n nagmerrie. Ons het gepraat oor foto's van jou kinders in jou data oor konfidensiële sake is gone. Ek dink hierdie is die grootste hulpmiddel maar in die verkeerde hande nê. Dis 'n bitter groot bedreiging. Dis is 'n soft target in die verkeerde hande. Vra vir jou vandag elke ou wat hierdie video kyk, versprei dit, stuur dit aan. Verander vandag jou sekuriteitsverstellings op jou selfoon. Sodat jy nie in die moeilikheid sal kom as jou selfoon wegraak nie. Ek dink dis die beste raad wat ek vandag vir julle kan gee. En elke persoon is verantwoordelik vir sy eie selfoon. Daar is baie tegnologiese maniere om jou selfoon se data te beskerm, sowel as jou kinders se selfone, want jou kinders het foto's van hulle privaat aangeleenthede. En ek dink nie een van ons wil ons kinders graag verloor nie. Dit is moontlik om jou kind te verloor as hulle sy selfoon in hande kry. Om af te sluit, ek was so tydjie terug by 'n baie goeie vriend gewees en toe ons die aand begin gesels, toe sê hy vir my, sit net jou selfoon asseblief in die mikrogolf oond voor ons begin gesels. Want as jy weet waaroor dit gaan, is jou selfoon eintlik 'n baie groot afluisterapparaat vir iemand wat die regte tegnologie het in sy hande het. Sterkte, geniet julle Saterdag. Wees veilig. Bye bye.